Goeiemôre, dit is die 30ste Junie vandag. Die Bybelstudie sessie wat ek nou gaan hanteer is vir vandag en môre se groepe. Maar ek wil regtig weer eens sê baie welkom aan elke individu wat ook gereeld hierop inskakel. En al het jy nie 'n Bybelstudieboek nie, jy sal agterkom dat hier baie stof is, dat hier baie teksgedeeltes is. En ek hoop dit maak jy ook jaloers om lekker deel te wees hiervan, want Bybelstudie in 'n gemeente is nie maar net vir sommige ouens bedoel nie, dis vir almal bedoel. Kom ek bid saam met u. Dierbare Here, baie dankie dat die son vandag weer skyn. Baie dankie dat die môrester ook vanoggend weer opgekom het. En baie dankie dat hierdie dag aan u behoort. Dankie Here dat u die son en die maan en die sterre, maar ook die berge en die bosse en die bome en die blomme alles geskape het. En dankie dat ons as mens kan deel wees van hierdie goddelike skepping, omdat ons self ook deur u hand gemaak is. Dankie dat ons deur u aangestel is om oor hierdie skepping te waak en te heers. En baie dankie Here dat u ons ook daarin seën. Ons wil vir u baie dankie sê, dat ons u kan vertrou vir ons toekoms, dat ons u ook Here kan verwag, enige tyd, enige oomblik, maar dankie ook dat ons mag leef. Kom Here, ons bid dat u deur die Gees en deur die woord vir ons sal help, om geestelik te groei, om volwasse te word, om die aanslae van hierdie lewe te kan hanteer, en om ook Here, met 'n stuk vreugde, u woord te kan lees en dit te kan beleef, en om u self Here in dit alles te kan ervaar. Dankie dierbare Here onse God, dankie dat u ons Vader is, en dankie dat u vir ons elke dag versorg en seën. Dankie ook vir elke Bybelstudieganger, vir elkeen Here wat moeite maak met hierdie studie. Ons bid dat dit vir ons almal baie heerlik en goed sal wees. Ons vra dit omdat u ons God is. Amen. Nou ja, geliefdes, kom ons kyk 'n bietjie. Ons is vandag op bladsy 10, daaronder by punt 2. U kan die Bybelstudie oopmaak, Disippelskap boekie nommer 4. En die vraag wat hier gevraag word is, hoe om geestelik te groei? Nou, ons gaan 'n bietjie in vandag se sessie gaan daar herhaling wees van die vorige boeke wat ons al bestudeer het. Ek gaan net kortliks daardeur beweeg. Vraag is, hoe om geestelik te groei? En die antwoorde wat u kry, gaan ek sommer dadelik vir u gee. U kry die eerste antwoord op bladsy 11, en dit gaan oor die voedsel. Die voedsel wat ons moet hê is die woord van God. Die voedsel is die woord van God. Ek blaai saam met die by bladsy 12 onderaan. Die tweede ding wat 'n mens nodig het om geestelik te kan groei, is die eerste een is voedsel, die tweede een is suurstof. Met ander woorde, 'n mens moet kan asemhaal. En dan die derde ding wat ons nodig het, en dit kry ons op bladsy 16, is oefening, met die opskrif daar, Christenskap in die praktyk. Nou, ek het daardie 3 fasette, het ek wel genommer, en ek wil hê, jy moet dit ook so nommer. Nommer 1 is dan voedsel, is die woord van God. Nommer 2, bladsy 12, die asem is die werk van die Heilige Gees, en ook op bladsy 16, die oefening is bladsy 3. En nou gaan ons in detail indaal in elkeen van daardie fasette. Kom ons kyk 'n bietjie daar, wat staan daar geskryf. Die eerste vraag op bladsy 10 is dan nou, wat het jou liggaam nodig om gesond te groei? Skryf 'n paar dinge neer. Nou ek dink mens kan baie goed neerskryf, maar ons sou kon sê, 'n babatjie wat gebore word, is nommer 1, moet hy skree en asemhaal. Hy moet dus asemhaal, hy het suurstof nodig. Die tweede ding wat hy nodig het, direk na sy geboorte, is dan voedsel. En moet hierdie klein ding, moet hy kos kry, en op 'n baie gereelde basis moet hy kos kry, en hy moet suurstof kry. En 'n derde ding wat hy moet kry is oefening. En so word 'n mens dan 'n volwassene, en so word jy dan groot en sterk. Nou as ons kyk na die voedsel, dan staan dit hier oor die woord van God, en ons het dit ook bespreek op hierdie sessies, naamlik die woord van God, en hoe om dit te verstaan. So ek gaan net hier en daar grepe uithaal. Daar staan by bladsy 11, by voedsel, 'n vrou wat al lank 'n Christen is, vertel dat haar lewe gedurende die afgelope 3 jaar
vandat sy begin het om die Bybel met aandag en erns te bestudeer, op 'n verrassende wyse verander het en nog steeds verander. En daar staan in Matteus 4 vers 4 'n aanhaling uit Deuteronomium 8 vers 3. 'n Mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. En daar in die Deuteronomium 8 vers 3 sê die Here dat hy het Israel woestyn toe geneem om hulle te leer dat 'n mens nie net van brood lewe nie. Met ander woorde, 'n mens se ingesteldheid kan nie net op die materiële wees nie, maar inderdaad op die woord van God. Hier staan ook geskryf in 1 Petrus 2 vers 2 oog, en dis 'n mooi woord, en ek dink die mammas hier verstaan dit nog beter as ons, maar hier staan, die suiwer geestelike melk is die woord van God. En dan die vraag, hoe sterk moet ons verlange na Bybelstudie wees? En die mooi woorde, soos pasgebore kindertjies smag na melk, so moet ons smag na die woord van die Here. Ag geliefdes, ons is heeltemal te los van die Bybel. Ons is heeltemal te los van die woord. Ons leef op reservekrag. Jy weet, die jare om met R5 se brandstof af te ry Kaap toe is al jare en jare gelede verby. Ons kan nie met die minimum die maksimum kry nie. Dan staan daar ook, noem 2 redes waarom dit so moet wees, en ek het hier neergeskryf, sodat julle daardeur kan opgroei, en julle deur die woord van die Here die saligheid kan verkry. Pragtige woorde. En hier is die vraag, verlang jy na geestelike groei? Sê dit dan sommer nou vir die Here, voordat jy verder lees. Sê vir hom, Here, ek wil tot u eer geestelik groei, dis daar onderaan bladsy 11, deur u woord te bestudeer. Gee my 'n sterk verlange daarna, sodat ek my Bybelstudie getrou sal doen. Geliefdes, kom ons sê dit vir mekaar. Nooit sal daar 'n herlewing uitbreek sonder 2 dinge nie. Daar sal nooit 'n herlewing uitbreek sonder die woord van die Here en sonder die werking van die Heilige Gees nie. Nie in jou lewe nie korporatief in 'n gemeente of in 'n land nie. Dit is die middele wat God gebruik om mense tot herlewing te bring. Daar staan, ek gaan omblaai, watter tyd van die dag, ek gaan nie daarop infokus nie, ons het dit gedoen, daar is ook bo aan bladsy 12, is daar wenke vir Bybelstudies, wat u kan hanteer, en dan in die middel is daar 'n praktiese metode, daar kan u dit ook nalees, ek gaan nie dit weer herhaal nie, omdat ons dit ook dan met die vorige studies gedoen het. Nou, die asem wat 'n mens moet kry, is die werk van die Heilige Gees, en ons het sopas die Bybelstudie deurgewerk van hoe om onder die leiding van die Heilige Gees te leef. En hier staan, asem, in die Hebreëse taal kan die woord vir gees, ruach, ook deur asem vertaal word. Die woord asem word soms gebruik om die Heilige Gees te beskryf. En daar kan u dan lees bo aan bladsy 13, die Bybel gebruik ook ander beelde soos wind en vuur en water, om die Heilige Gees en sy werk te beskryf. Maar onthou altyd, die Heilige Gees is 'n persoon, hy is ons God, wat as ons magtige voorspraak en helper in elke gelowige woon. Al voel jy soms in jou stryd om geestelik te groei, baie alleen, is jy nooit alleen nie. Kyk bietjie wat staan daar. Laat die Gees jou lewe beheers. En dan sê, toets jou lewe. Is jou lewe onder die beheer van die Heilige Gees? Kyk 'n bietjie hoe toets 'n mens dit. Toets jouself in alle eerlikheid aan die volgende om te sien of die Heilige Gees jou lewe beheer. Hoe lyk dit wanneer 'n gelowige nie deur die Heilige Gees vervul is nie, of beheer word nie? Hy sê, hy of sy wil graag doen wat reg is, maar kan nie, want hy probeer in sy eie krag. Die tweede een, hy het gewoonlik 'n gebrekkige gebedslewe. Die derde een, hy maak min erns met Bybelstudie. Vierde een, sy lewe verskil min van die van 'n ongelowige. Hy kan byvoorbeeld net so bekommerd, net so selfsugtig en net so liefdeloos wees. Weet jy, ek het al gewonder, hoe klink ek vir my bure as ons oor hierdie COVID-tyd praat? Hoe klink ek vir my bure as ons oor die politieke vraagstukke praat of oor die ekonomie praat?
Klink ek maar net soos al die ander, of is daar 'n Heilige Gees inspirasie wat hulle ook inspireer? Of maak my lamsakkigheid of my mismoedigheid, maak dit hulle ook maar mismoedig? Nou ja, wie sal weet, né? Maar dan staan hier ook geskryf, hy wil nie voortdurend beskikbaar wees om ander mense na die Here Jesus toe te lei nie. Hy ondervind min geestelike groei. So geliefdes, hier staan, hoe lyk dit wanneer 'n gelowige wel deur die Heilige Gees beheer word, en u kan daardie pragtige punte lees. Hy sê, hy lewe deur die krag van die Heilige Gees, hy lewe of sy lewe in 'n intieme verhouding met Jesus Christus, sy het 'n honger na die woord van die Here, en hy leef daagliks daaruit, sy word gekenmerk deur liefde en vriendelikheid, hy wil ander graag help om Jesus te leer ken, hy ondervind steeds geestelike groei, hy lewe as 'n getuie tot eer van die Here. En daardie twee tekeninge van die huis waar 'n mens self in beheer is van jou lewe, in vergelyking met die lewe waar die Gees in beheer van jou lewe, dit kan u daar op bladsy 14 lekker lees. Dan geliefdes, by bladsy 15 word daar gevra, hoe om deur die Gees vervul te word. Dit bly 'n groot en 'n belangrike vraag, hoe om deur die Gees vervul te word. Nou hy sê, wat belangrik is, selfondersoek, sondebelydenis, gehoorsaamheid en dankbaarheid. Selfondersoek, sondebelydenis, gehoorsaamheid en dankbaarheid. Maar dan kom ons ook by die volgende punt, wat ek ook al reeds vir u verduidelik het, uit Efesiërs 4, verse 22, die 53, die 53 vertaling het gesê, dat 'n mens moet jou ontklee. Hier staan dit, hulle het dit aangehaal, soos ou klere wat 'n mens uittrek, moet julle ou geaardheid op sy sit. Julle moet die nuwe geaardheid en die nuwe lewe julle eie maak, soos nuwe klere wat 'n mens aantrek. Nou sal jy weet, dat as 'n mens jou ou klere uitgetrek het, dan is jy vry van daardie ou mens, of die vuil klere, maar jy trek skoon klere aan, en jy is weer skoon, en dit dui op die nuwe lewe. Ek blaai saam met u na bladsy 16 toe. Daar staan, hoe trek 'n mens jou vuil klere uit? Maklik, u ken dit, deur jou sonde te bely. Ons is so gebreinspoel, en ons is so fyn daarmee, om altyd maar dit wat ek verkeerd doen, te regverdig. Ons het dit in ons natuur, ons is almal so. Maar die belangrikste is, dat wanneer jy jou sonde ontdek en raak sien, breek onmiddellik met ja maar. Nee, sê, Here, ek is skuldig. Ook in ons gesinne, ook met ons konflikte in die huise. Geliefdes, dit gebeur te veel, dat daar verskonings is vir dit wat ek verkeerd doen. Leer jou kinders om te kan sê, ek het verkeerd opgetree, ek vra verskoning. Die tweede punt wat hy vra, hoe kan ek vuil klere uit? Hy sê, ek bedank die Here, dat hy my vergewe, en dat hy my reinig op grond van Jesus Christus se kruisdood. So, bely en dank. Die volgende vraag is, maar hoe trek ek dan nuwe klere aan? Dan sê hy, gee jou doelbewus aan die beheer van die Heilige Gees oor. Sê vir die Here, 10 keer 'n dag, Here, asseblief, ek is nou onder my eie beheer. Here, ek kan sien wat 'n skade doen ek. Ek kan sien wat 'n spanning bring ek. Here, asseblief beheer my deur u Gees. En 'n tweede een, aanvaar die nuwe lewe wat die Heilige Gees gee in die geloof as jou eie. Nou ja, ons het gesê, daar's 'n derde punt. Ons sê, lees die woord. Ons het gesê, bid. Maar nou sê, ons moet oefen. En hoe oefen 'n mens as Christene? Hier word dit baie mooi uitgepak. Bladsy 16, 1 Timoteus 4 sê, oefen jou om in toewyding aan God te leef. En nou sê, wat het 3 goed noem hy? Sê nommer 1, geloof. Nommer 2 op bladsy 18, gehoorsaamheid.
Nommer 3, die gawes wat die Here vir jou gegee het. Nou ek gaan net vinnig hanteer geloof en gehoorsaamheid. Met volgende week sal ons daar by die gawes begin op bladsy 18. Geloof, daar is 'n pragtige uiteensetting daarvan, as hy dan sê, oefening wat jy moet maak is, oefen jou Christenskap in die praktyk. En u kan gerus daardie gedeelte lees, dit is regtig 'n baie mooi gedeelte wat u kan saamlees. En dan gehoorsaamheid, ek lees tog daar 'n stukkie, 2 vroue is by 'n skolingskursus vir gelowiges gevra om by die volgende geleentheid as groepleiers op te tree. Hoewel hulle ervare gelowiges was, het die taak vir hulle onmoontlik gelyk. Natuurlik het hulle onmiddellik ja gesê. Hulle was nie gewoond daaraan om voor ander mense op te tree nie. Hulle het ook oor die saak gebid en uiteindelik besluit, nou ja, ons kan nie, maar kom ons wees aan God gehoorsaam. O geliefdes, dis wonderlike woorde, dis oorwinningswoorde. En ek wens regtig, ek vra vir die Here asseblief, en ek vra dit nou, Here, asseblief, laat meer mense u vertrou as wat hulle self vertrou. En dan staan hier, dat hulle toe besluit het, die 2 vroue toe besluit, maar hulle gaan gehoorsaam wees. En die ondervinding het toe vir hulle geestelike lewe geweldig baie beteken. En as 'n mens voel, ek kan nie, is jy in goeie geselskap, maar jy moet dan ook kan sê, ek kan, ek sal met God waag. Hier staan dit geskryf. Gelowiges soos Moses, Abraham, Elia en Paulus het ook ondervind dat God soms aan 'n mens 'n opdrag gee wat onmoontlik lyk. Maar elke keer as hulle gedoen het wat God van hulle vra, het hy hulle vir die taak toegerus en gehelp. Dan sê hier so staan, hoe weet 'n mens wat God van jou verwag as jy oortuig word dat God wil hê dat jy 'n bepaalde taak vir hom moet uitvoer? Nou geliefdes, kom ons sê dit. Wat 'n dominee weet, hy kan 'n dominee word. Hulle weet dit nie. Jy's jonk en jy's klein en jy's onervare en jy's nie noodwendig die slimste in die klas nie. En nou kom die Here en hy roep vir jou en jy moet Grieks en Hebreëus gaan studeer en al die moeilike dinge van die Bybel. Maar omdat die Here geroep het, antwoord jy ja. Absoluut in geloof. En dan bereik die Here in 'n mens se lewe wat hy wil. En daarna nog soveel meer dinge. Hoe bestuur 'n mens 'n gemeente? Hoe lei jy 'n kerkraadsvergadering? Ek het nie eens geweet wat 'n notiele is nie. Nog minder wat 'n sakelys is. Maar die Here kom op 'n manier. En hy wil vir jou as man, vir jou as vrou, vir jou as tiener seun en dogter, vir jou as klein seentjie nou al vir jou sê, ek roep jou, ek stuur jou. Ek wil jou gebruik. Ek is by jou. Moenie bang wees nie. Ek sal vir jou help. Geliefdes, en is elke dag van 'n mens se lewe nog steeds so. En weet jy sal dit slegs beleef as jy dit met God waag. So kom ons sê, lees jou Bybel, bid, doen oefening en ervaar die geestelike groei soos min in jou lewe. Amen. Geniet die dag. Mag die Here vir u seën. Bid lekker saam. Gee u self vir die Here vanoggend. Praat met hom oor die vrese. Praat met hom oor dit wat in u lewe hierdie geestelike groei verhinder en maak dit met hom uit. Gesels lekker met hom. Baie dankie. Totsiens.